Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Lekker, is 'n voorreg om saam met jou te wees. Ons is hier in Jakobus 4, Jakobus 4 vanaf vers 11 af. Hoor wat sê hy vanoggend. Moenie lelike goed van mekaar sê nie, broers en susters. As jy lelike dinge van 'n medegelowige sê of 'n medegelowige kritiseer, dan kritiseer jy die wet. En as jy die wet kritiseer, is jy nie daders van die wet nie, maar regters. Wat 'n verskriklike vers, kan ek maar sê. Hy sê ons moet pas op wat ons van ander mense sê en dink en doen, nê. En och, is dit nie vir ons moeilik nie. Ons bespreek mense, hulle dade, hulle kinders, bespreek politiek, bespreek rugby, cricket, ons bespreek alles en kritiseer alles. En hy sê wat jy dan doen, is jy verander jou posisie van iemand wat ook gehoorsaam moet wees aan die Bybel na iemand wat bo die Bybel staan. Jy word 'n judge. En ek weet nie of jy daai fliek kan onthou van die man wat sy kind verloor het. Ek probeer nou sy naam onthou, maar nou The Shack, daar's die boek se naam, The Shack. En dan op een stadium, wanneer hy met God ontmoet, dan sê God nou, "Oké, okay, kom ek maak jou judge bietjie." En jy probeer hierdie lewe judge speel. Mens, kan ek vir jou eerlik sê, ek dink is die moeilikste, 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 moeilikste ding om te doen. Om al die duisende miljoene mense se lewens en keuses en gebeure en geskiedenis en histories en sameloop van omstandighede en alles wat hulle gevorm het te probeer evalueer en dan 'n judge te speel. Wie moet gestraf word, wie moet seer kry, wie moet lekker kry, wie's goed, wie's sleg? En mens, ek en jy is nie geskape om 'n judge te wees nie. Ek en jy is nie geskape om oor ander mense baas te speel en te regeer nie. Ek en jy het nie daai emosionele krag om dit te doen nie. Jy sal jouself uitput. Jy sal jouself uitbrand as jy die heeltyd probeer ander mense se lewens beheer en kontrol. En o, ons doen dit. Ons probeer dit, want hier is die groot secret. Kom ek kom by die punch. Want hoe meer ek dink ek kan ander kontrol, hoe meer haal ek die fokus van myself af. En nou die skok, jy kan nie eens jouself kontrol nie. Jy kan nie eens jouself 'n judge wees nie. Jy's so blind vir jou eie goed en jy's so ooraksentueer party goed. Mens, ons is so opgeskroef dat asseblief kan ons ophou om ander mense, kom ons gaan werk net tussen my en God. Kom ons werk net aan hier, Andries. Kom ons werk net aan Andries. En ons los ander mense uit. Dis wat hy sê. Moenie judge wees en dink jy kan ander mense nie, want eintlik al wat jy doen, is jy vat nie verantwoordelikheid vir jou eie lewe nie. Jy dink as jy alles bespreek daar buite, dan gaan niemand sien wat 'n chaos is hier binne nie. Kom aan, mens, ek en jy weet die chaos hier binne. Kom ons vat dit na die Here toe in sy liefde en sê, "Here, kom ons werk maar hier, nê." En hoe beter dit hier tussen my en die Here gaan, hoe beter sal ek my naaste hanteer en behandel. So, kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, vergewe ons hoe ons net na buite projekteer eintlik al die donker shadows wat binne in onsself is. Al hierdie donker skaduwees, al hierdie prikkelpunte, al hierdie raakpunte binne in ons eie binneste. Oorkompenseer ons na buite toe wanneer ons ander beledig en bespreek en kritiseer. Here, help ons. As ons ooit 'n judge wil wees, ons kan net teenoor my en U in ons verhouding saam ons eie harte beoordeel. En net sê, "Here, help my met my wees. Help my met maksimum ek wees. En help my om my naaste lief te hê." Dankie daarvoor, Here. Jammer vir hoe ons so kan inklim in ander mense se karakters in. Jammer daarvoor, Here. Help my vandag om op my en U te fokus. Beter tussen my en U, dan kan ek my naaste lief hê. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.